Hallo julle almal. Dit is vir my verskriklik lekker om vanaand saam met julle te kuier in julle huise. Ek hoop julle gasjare en gasvrouens het vir julle baie lekker koffie gemaak. Ek weet is nie die tweede beste koffie wat jy kan drink en baie wat die lekkerste is is nog steeds by impetus by ons dienste. So ek hoop om julle ook daar te kan sien elke Sondag. Nou ja, ons ons gesels um vanaand oor die tema van fisies self en hoe ons na onsself moet kyk um en ons liggame En ek wil gou-gou net begin deur 'n vraag te vra. Ek wil vra, hoe dink julle en hoekom is dit nodig dat ons na ons liggame kyk? So vat gou 'n paar minute in in julle groep gesels daaroor, hoekom dink julle dis belangrik om na ons liggame te kyk? Ek wens ek kon hoor wat julle alles te sê gehad het nou. Ek dink dit kon 'n baie interessante gesprek gewees het. Maar voor ons inspring, kom ek lees gou-gou net vir julle 'n skrifgedeelte uit 3 Johannes uit. Hy sê hier, so, hy sê dear friend, I hope all is well with you and that you are as healthy in body as you are strong in spirit. Nou as ek hierdie deel reg verstaan, dan hoor ek eintlik hierso dat ons moet net gesond wees in ons liggame nie, maar ook in ons gees. En is asof asof hy sê, "Maar al twee is belangrik." Nie net die een is belangriker as die ander een nie. Hierdie gedeelte wys vir ons dat ons voet baie keer ons gees, deurstel te tyd of wat ook al dit is wat ons doen, maar ons moet eintlik ook na ons liggame kyk. Hy sê hy wens dat ons so sterk en so gesond sal wees in ons liggaam soos wat ons is in ons gees. Nou die waarheid is dat almal van ons weet hoe dit moet lyk om gesond te leef, nê. Nee. Ons weet ons moet reg eet, ons weet ons moet oefen, ons weet ons moet slaap, ons weet ons moet minder stres in ons lewe hê. So, ons het al die regte antwoorde. Maar tog is dit vir ons iets wat verskriklik moeilik is om te doen. Ons sukkel om gesond te leef. Hoekom dink julle sou ons hy sukkel ons so? Ek dink die probleem is ons motivering. As ons motivering is om mooier en slanker te wees of dalk so 'n spiere soos hulk te hê, dan dan is dit 'n bietjie vanity nê. Nee. En dis nie eintlik wat ek dink die motivering moet wees nie. As ons dink ons moet na ons liggame kyk om mooier te wees, dan mis ons so 'n bietjie die doel. En ons ਉਸ nou so 'n bietjie gaan kyk en 'n bietjie gaan ontdek oor wat die motivering moet wees. Die rede hoekom ons eintlik na ons liggaam moet kyk. Dan gaan ons besef dat dit ook 'n ewige waarde. Dis nie net iets wat ons moet doen elke dag nie, maar dit het ewige waarde ook vir ons. Die probleem met meeste Christene dink ek vandag is as God regtig vir hulle sou sê wat om te doen met hulle lewe elke dag, hulle fisies nie die energie sal hê om dit te kan doen nie. Want hulle so ongesond So al sê goed vir jou jy moet dit en dit en dit vandag doen en jy het fisies nie die energie om dit te doen nie want jy's ongesond mis jy jou doel hier op aarde. Die Bybel leer ons dat God leef binne in ons en hy werk deur ons. So goed het ons liggaam nodig om ons hier op aarde te kan gebruik om hier rond te beweeg en 'n verskil te maak en die goeie nuus te deel met ander. Het hy ons liggame nodig? vir daardie doel. As ons dan reg ons volle doel met oorgawe wil uitleef hier op aarde. En ek verstaan dit reg. Dan moet ons na ons liggame kyk soos wat ons na ons gees kyk. Want dit is die vervoermiddel wat God gebruik elke dag om hier op aarde rond te beweeg, deur my en jou in ons liggame. Hier is bietjie 'n ander manier om daarna te kyk, 'n nuwe manier om om te kyk na ons liggame. So ek wil hê julle moet nou vir 'n oomblik hier tyd vat weer eens. En gesels bietjie in julle groep oor die vraag: Wat dink jy was jou motivering nog altyd geweest om dalk gewig te verloor of om gesonder te leef? En hoekom na nou dit wat ek nou met julle gedeel het, sal dit dalk anders lyk like in die toekoms? Om te verstaan dat goed het ons liggaam nodig om te kan beweeg hier op aarde. Gesels 'n bietjie daaroor. Ek dink ons leef baie keer met die mentaliteit dat ehm um, ek het 'n lyf. Ek moet na nou hom kyk en dis mm, basies dit. Ons leef baie blesy oor ons liggame en ons lywe. Maar as ons regtig mooi lees en kyk wat sê die Bybel en wat leer die Bybel ons oor ons liggaam, dalk 'n bietjie studie daaroor doen, dan kom ek tot die konklusie dat fisiese gesondheid is eintlik 'n geestelike dissipline. Dis net soveel 'n dissipline in ons lewe so stilte tyd hou. Is so om na ons liggame te kyk want ons eer God daarteë. So kom ons lees wat sê 1 Korintiërs 6 vers 12. Hy sê jy kan dalk sê ek mag nou enigiets doen. Maar ek sal daarop antwoord. Nie alles is vir jou goed nie. Selfs al sê jy ek mag enigiets doen, mag ek nie deur enigiets my lat verslaaf nie. So wat ek hier hoor is dat Baie goeders is goed in ons lewe. Ons kan sê ek kan en enigiets doen. Maar nie alles is noodwendig altyd nodig nie. En dan sê hy verder, hy sê en ek put myself nie 'n slaaf maak van goed in my lewe nie. Kom ons wees eerlik. Baie van ons kan die nee sê vir daai ekstra stukkie kos. Ooh, mm, ek gaan dalk maar vanaand nie oefen nie. Of Baie van ons het verslawings waarmee ons sukkel. Ons is verslaaf aan kos, ons is verslaaf aan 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 oefening, ons is verslaaf aan tegnologie om op die bed te lê en stories te kyk. Ons is verslaaf aan seks. Alles goed wat ons met ons liggame doen en wat ons wegvat van God af. Alles wat ek toelaat om my weg te vat van God af en ek 'n slaaf van word, raak dan eintlik die God in my lewe sien soms is goed nie noodwendig sleg nie maar is ook nie noodwendig nodig nie so alle goeie goed is nie noodwendig goeie uh, nodig goed nie ons lees verder in hierdie skrifgedeelte hy sê kos is vir die maag en die maag is vir kos dis waar maar god sal eendag albei hierdie dinge tot niut maak Ek hoor gereeld mense spotter oor wy sê. Ag weet jy, ons almal gaan in elk geval doodgaan. So of ek nou doodgaan van 'n ekstra stukkie koek, <laughs> ten minste weet ek waarna ek doodgaan. Laat my net my lewe geniet dat ek gelukkig kan doodgaan. Ek persoonlik hoor so 'n stukkie selfsug hierin. Die eie ek, dit gaan oor my en en die lekker en die behoefte wat ek graag het. Maar ek dink baie keer moet ons die vraag vir onsself vra, wat is nodig in my lewe? Wat moet ek doen of laat gaan wat nodig is sodat God my liggaam kan gebruik vir sy doel hier op aarde? Sodat ek kan rondbeweeg met energie met dit wat God wil, hek ek moet doen elke dag? Wat is nodig en wat is goed? Nie noodwendig sleg. Nie. Maar wat is goed, mag nie nodig nie. Gesels so 'n bietjie rondom hierdie vraag vir my. Waar dink jy verskoon jy dalk jou eie gedrag of jou eie keuses in die lewe? En rondom dit sukkel jy dan wat jy's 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 ongesond. Wat doen jy wat dalk onnodig is in jou lewe? Gesels so 'n bietjie rondom dit. Laastens wil ek inval hier by vers 19 in Korinteërs. Hy sê: "Of verstaan julle nie dat julle liggame 'n tempel van die Heilige Gees is wat in julle woon en deur God aan julle gegee is nie? Julle behoort nie aan julleself nie, want julle is teen 'n duur prys gekoop. Daarom moet julle God met jul liggaam verheerlik." Nou. Ek ken min Christene wat nie hierdie woorde maklik sê nie. Almal van ons weet dat ons liggame se tempel van God. Ons almal weet dit, ons sê dit. Maar my vraag is, leef ons dit altyd? Leef ons asof ons se liggaam 'n tempel van God is? Dat God binne in my bly, binne in jou bly? Deur my werk hier op aarde en deur jou werk hier op aarde. Hy het ons hande, ons voete, ons oë, ons harte. Hy het dit nodig om om te gee vir die mense om ons, om die goeie nuus aan ander te deel. Maar ons kan dit nie doen as ons ongesond is en nie energie het om te doen wat ons moet doen nie. Hy het daarom daarom moet jy God met jou liggame verheerlik. Met ander woorde om fisies gesond te leef en elke dag daai geestelike dissipline te oefen om na my fisiese omstandighede te kyk net soveel soos na my geestelike omstandighede. Hy sê daardeur eer ek God. Verheerlik hom. Wat ek kan doen wat hy my gevra het om te doen. Ek kan doen wat hy my geroep het om te doen. Ek het die energie en die vermoë om dit te doen. Dis deel van ons aanbidding om na ons liggame te kyk. en dan my liggaam is God se eiendom. Jou liggaam behoort nie aan jou nie. Hy behoort aan God. God het jou gemaak en het jou op aarde gesit met 'n doel. En jou doel is om dit wat hy graag wil doen hier op aarde vir hom elke dag te oefen en te maak gebeur. En dis hoekom jou liggaam hier is, maar dit behoort aan God. Jy het die voorreg om dit te bestuur. Jy het die voorreg om daarna te kyk sodat God kan rondbeweeg hier op aarde. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor ons liggaam. Ons het 'n verantwoordelikheid, soos wat ons 'n verantwoordelikheid het om ons gees te voed deur stilte tyd om na ons liggame om te sien sodat ons ons doel op aarde kan uitleef. Ek verwys terug na Paulus se woorde vroeër waar hy gesê het: Ek moenie verslaaf raak aan enigiets nie. sien verslawing of as ek 'n slaaf raak van iets anders, vat dit my weg van dit waarvoor ek gemaak is. Die feit dat ek God se eiendom is, gemaak is vir Hom, gemaak deur Hom om gebruik te word hier op aarde. Met ander woorde, die keuses wat ek maak rondom my liggaam, dis belangrike keuses. Dit eer God. Wat in my liggaam ingaan, is my keuse. Ek kan nie iemand anders blameer of ander mense om my blameer vir dit wat in my liggaam ingaan en hoe ek na nou my eie liggaam omsien nie. Dis my werk, my verantwoordelikheid, my manier om God te eer en te aanbid. Ek en jy gaan eendag voor God staan en ons eie verantwoording doen. En Hy gaan ons vra, "Wat het jy gedoen met jou lewe?" Hoe het jy gekyk na jou liggaam? En wat gaan ons antwoord wees? Ek wil hê jy moet nou 'n bietjie gesels oor wat vir jou uit staan vanaand uit hierdie sessie uit. Wat het jy skielik oortuig geraak van? Wat jy dalk nou anders wil sien en sal doen? Wat is jou motivering? Is jou motivering dat jy verstaan dat jou liggaam behoort aan God? Dit is sy tempel en ons eer hom deur te kyk na ons liggame sodat hy ons kan gebruik vir sy doel hier op aarde sodat ons energie kan hê om sy gees te vervoer hier op aarde van mens tot mens geselsse bietjie daaroor hoe kan jy jou doel beter uitleef hier op aarde en wat staan vanaand vir jou uit in hierdie sessie En dan gesels ons weer volgende keer. Groete daarvoor almal. Bye.